Ons skriflesing is vanoggend Matteus 13 vers 24 tot 30. Ons is besig met 'n reeks oor Romeine, maar ek het verlede week Romeine 5 vers 1 tot 2 aangeraak en 'n onderwerp aangespreek en gesê ek gaan volgende die week daarop voortbou. Jy sal dit nou verstaan en daarom is dit net hierdie teksgedeelte wat ons dan aanraak en volgende week is ons terug by Romeine. Maar voor ons daar saam lees, kom ons sluit die oë en bid ons saam. Here, soos wat ons gesing het, wil ons U prys. U wat die Here is, U wat die Almagtige is, U wat die lewende God is. Ons aanbid U vir U grootheid, vir U almag, vir U liefde, U heiligheid. Ja Here, ons staan verstom voor wie U is en dat U met ons as mense bemoeienis maak. Ons aanbid U. Dankie dat ons vanoggend by mekaar kan kom en dat ons U kan aanbid, Here, in vryheid. Ja Here, daar is so baie Christene wat vervolg word, waar kerke afgebrand word, waar mense se gesinne doodgemaak word, omdat hulle vir U lief is. Dankie dat ons vryheid het om U te kan aanbid. Dankie vir U woord, U lewende woord wat geïnspireer is deur die Heilige Gees. Ons bid ook dat U in hierdie oggend met ons sal praat deur U woord, Here, en dat U kragtig tot ons harte sal spreek. Praat, Here, want U kinders luister. Ons bid dit om U naam se wil. Amen. Ons gaan saam lees uit Matteus 13 uit vers 24 tot 30, dis in die 2020 vertaling. In my preek gebruik ek baie keer, as ek verwys ook na die 83 selfs 53 vertaling, want hulle het almal 'n verskillende klem, hierdie is net 'n meer direkte vertaling. Ons lees saam van 'n vers 24, dis die gelykenis van die onkruid en die koring. Hy het verdere gelykenis aan hulle voorgehou. Die koninkryk van die hemele is soos 'n man wat goeie saad op sy saailand gesaai het, maar terwyl die mense slaap het sy vyand gekom, draabok, tussen die koring gesaai en weggegaan. Toe die spruitjies opskiet en in die aar kom, het die draabok ook begin wys. Die eienaar se slawe het vir hom kom sê, meneer, het u dan nie goeie saad op die saailand gesaai nie? Waar kom die draabok vandaan? Hy het hulle geantwoord, vyand het dit gedoen. Die slawe sê toe vir hom, wil u dat ons dit by mekaar gaan maak? Maar hy sê, nee, anders kan julle dalk, terwyl julle die draabok by mekaar maak, die koring saam uittrek. Laat albei saam groei tot die oes toe, en in die oestyd sal ek vir die wat oes sê, maak eers die draabok by mekaar en bind dit in bondels om dit te verbrand, maar maak die koring in my skuur by mekaar. Nou die tema van vanoggend se boodskap in aansluiting by verlede Sondag se boodskap is jy 'n ware kind van God of skyn? Is jy koring of is jy draabok? Nou verlede Sondag het ons stilgestaan by die waarheid in God se woord. Eenmaal 'n kind van God, altyd 'n kind van God. In Romeine 5 vers 1 tot 2, waarby ons volgende Sondag nou regtig gaan stilstaan, beskryf Paulus gelowiges se regverdiging deur die geloof in Christus, hulle ewige redding as 'n afgehandelde saak. Dis vas, dis seker. Gelowiges staan vas in die genade van God met 'n vaste hoop op die ewige heerlikheid van God. Jesus se beloftes in die evangelie van Johannes is 'n ewige rots en is 'n fundament vir die waarheid. Ons het verlede Sondag na die teks gekyk. Ek lees dit vir u want dit is belangrik dat die mense net weer hoor. My skape luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my. Ek gee hulle die ewige lewe. Hulle sal in alle ewigheid nooit verlore gaan nie. Niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Die wat my Vader vir my gegee het, is die belangrikste van almal en niemand kan hulle uit die hand van die Vader ruk nie. Ongelooflike belofte. Die Here Jesus ken sy skape en sy skape ken hom. Hy gee hulle die ewige lewe. Hulle sal in ewigheid nooit verlore gaan nie. Hulle kan nie, niemand kan hulle uit die hand van die Vader ruk nie. Dis egter alleen waar van ware kinders van die Here en die vraag vanoggend is, is jy 'n ware kind van die Here Jesus? Ken hy vir jou en ken jy vir hom? Ons moet hieroor praat. Met mekaar. Met ons kinders.
Die vraag is verseker belangrik en aktueel. Verlede Sondag het ons gehoor dat hoe dat die Here Jesus waarsku tydens sy bediening op aarde en aan die sewe gemeentes, sowel as Petrus, Paulus en ander skrywers van die Nuwe Testament, waarsku teen die gevaar om afvallig te raak van die lewende God en dat net diegene wat volhard tot die einde toe gered gaan word. En dan net enkele voorbeelde om die gedagtes te verfris as inleiding tot vandag se boodskap. In sy lering oor die eindtyd sê die Here Jesus twee parallelle waarhede langs mekaar. Sê baie valse profete sal verskyn en hulle sal baie mense mislei. Wie egter die volhard tot aan die einde, die sal verlos word. Daarin lê ook die waarskuwing opgesluit. En die Hebreërs skrywer waarsku ook, hy sê, broers, waak daar teen dat nie een van julle ooit 'n bose hart vol ongeloof kry deur van die lewende God afvallig te word nie. En dan sy oproep om te volhard, ons behou deel aan Christus as ons eintlik volhard in die vertroue waarmee ons begin het. En dan gaan Paulus aan en hy noem voorbeelde van mense wat afvallig geraak het, Himeneus en Alexander, sê hy se geloof het skipbreek gelei, hulle het hulle gewete onderdruk, aangegaan in hulle sonde. Hy noem hy van Demas, 'n medewerker van Paulus, hy het hierdie wêreld gekies bo God, hy het gedros, hy stap nie meer die geloofspad saam met Paulus nie, en so is daar ook vele hartseer voorbeelde van kerklidmate, selfs teoloë, predikante, sangers wat Jesus as verlosser aangeneem het, belydenis van geloof afgelê het, selfs vurig vir die Here Jesus getuig het, self vir hom gewerk het, en dan verloor en verloon hulle hom. Dan draai hulle die rug op God, op sy woord. Hulle stap weg met vreugde in hulle harte oor hulle nuut gevonde ongeloof. Dit kry jy. Lees maar net die koerant. Daarom dat 'n organisasie soos die Salvation Army in hulle handboek of doctrine sê, sommige mense wat werklik bekeerd het van God se genade afvallig geraak en die gevaar om dit te doen bedreig elke Christen. Nou ons stem nie saam met die stelling nie. In die lig van Johannes 10. Ons glo, dit staan vas, eenmaal 'n kind van God, altyd 'n kind van God. Die vraag egter vanoggend is, hoe moet ons dit verstaan? Hoe verstaan ons dit? Jesus waarsku teen misleiding, afvalligheid, dat net die wat volhard tot die einde toe gered sal word, hy sê daar gaan baie afvallig raak, en dan verseker hy sy disippels dat dit onmoontlik is, dat sy skape verlore kan gaan. Dit is amper twee waarhede langs mekaar. En tot in alle ewigheid sal dit nooit gebeur nie. Hoe verklaar ons hierdie teksgedeeltes wat op die oog af lyk of het mekaar weerspreek? Nou, in verlede week se boodskap het ek baie meer volledig daarby stilgestaan, want dit is waaroor die boodskap gegaan het. Maar in Matteus 13 vertel Jesus vir ons die gelykenis van die onkruid wat tussen die koring gesaai is. En hierdie gelykenis help ons om te verstaan hoekom die Here Jesus en die apostels en die Nuwe Testament skrywers ernstige, dringende waarskuwings rig aan gelowiges om nie afvallig te raak en in ongeloof te verval nie. Want baie mense hou net aan die een vas. Hulle sê of jy 'n ware kind van God of jy kan afvallig raak. Hierdie twee waarhede is moet jy albei aan vashou. Hoe verstaan ons dit? En hierdie gelykenis help ons daarmee. Nou die gelykenis van die koring en die onkruid moet in 'n sekere sin eerder vertaal word as die gelykenis van die ware koring en die valse koring. Want die onkruidsaad wat tussen die koringsaad deur 'n vyand gesaai is, is nie gewone onkruid nie. Dit is eintlik misleidend as daar staan onkruid. Die Griekse woord vir die onkruid is Cesania. Sy botaniese naam is Lolium temelentum. Dit is 'n eenjarige raaigras. Die boere sal dit weet wat eintlik onkruidgras is en wat soos koring lyk. En vandag nog in Palestina voorkom en in soortgelyke omstandighede as koring groei. Nou, Cesania is in Afrikaans drabok. Dis hoekom daar drabok vertaal is. Dit lyk soos koring voordat dit begin saad skiet en die vrug verskyn. Daar's drabok en koring langs mekaar. Nou die verskil tussen drabok en koring lê in die vrug. As dit so opkom en is tussen mekaar, gaan jy dit nie raak sien nie. Die verskil tussen drabok en koring lê in die vrug. Die verskil tussen die drabok saad en die koringkorrels is duidelik. Hierso is hulle groen
kan jy sien die draabok is effens swart terug. Daarom noem die Hollanders dit dodelik of swart koring. Daar is die saad ryp. Die koring in die draabok. Draabok is berug as die koring se bose tweeling, noem hulle hom ook. Die boosheid van draabok lê opgesluit in sy saad of sy vrug. Nou baie interessant, draabok se saad is giftig. Sy vrug is giftig. En dis ook opgeneem in sy naam. Die Engelse woord vir Cesania is darnel. Dit kom van Frans darnelle, wat bedwelmend beteken. En die tweede deel van Cesania se botaniese naam, Temulentum, is Latijns vir dronk wees. Draabok se vrug is giftig. Dit kan duiseligheid, verwarring, waansin, braking, hoofpyn en nog ander simptome veroorsaak. Selfs die dood sê hulle in sommige gevalle. Nou dat ons weet wat draabok regtig is, sal jy die gelykenis en Jesus se uitleg baie beter verstaan. Lyk soos koring, bitter gevaarlik, sy vrug is giftig. Kom ons lees nou die Here Jesus se uitleg van die gelykenis. Toe het Jesus sy disippels sy disippels het na hom gekom en gesê, verklaar vir ons die gelykenis van die draabok in die saailand. Hy het geantwoord, die een wat die goeie saad saai is die seun van die mens. Die saailand is die wêreld, die goeie saad is die koninkryk van God. Die draabok is die kinders van die bose. Die vyand wat het gesaai het is die duivel. Die oes is die volleinding van die tyd en die wat oes is engele. En net soos die draabok dan by mekaar gemaak en in vuur verbrand word, so sal dit wees by die volleinding van die tyd. Nou die vyand, want ek moet eers sê, as die mens dit nou lees, dan denk ek, joh, gelukkig is ek nie draabok nie. Gelukkig is ek koring. Dis die mens se eerste gevoel as jy dit lees. Nou die vyand, die duivel en sy slinksheid, kom as 'n engel van die lig, dit wil sê jy sien hom nie. Soos Paulus in 2 Korintiërs skryf, en hy saai die bose saad in mense se harte in hierdie wêreld, die saailand. Dis al die mense in die wêreld. En dan kom daar draabok op en dit lyk verlang nes koring. Draabok lyk nes koring. Jy weet self hoe baie ordentlike mense, beskaafde mense, talentvolle mense, mense wat goed doen aan ander, mooi mense, is daar in hierdie wêreld wat nie die Here Jesus Christus aanbid, of hom ken, of hom liefhet nie. En dan wonder ons, waar kom hulle vandaan? Sulke goeie mense, maar hulle glo nie in die Here Jesus nie. Die duivel saai die draabok saad oral. Draabok lyk nes koring, in so mate, dat die draabok self ook kan dink hy is koring. Hy dink self hy is koring. Die draabok. Dis net 'n gesoute koringboer wat sal kan onderskei tussen die draabokplantjie en die koringplantjie en wanneer die vrug verskyn, raak die verskil baie duidelik. En die duivel saai sy bose saad oral. In die saailand is die wêreld. Dis nie spesifiek die kerk dan nie, dis die wêreld. Hy het begin in die paradys met Adam en Eva en gaan steeds voort en hy doen dit in die geheim. Dis hoe die duivel werk. Hy doen dit in die geheim. Daar waar die duivel die mees effektiefste is, is daar waar hy sy saad saai en hy verdwyn. Jy weet nie, dis hy nie. Jy sien nie die vrug. Hy doen dit in die geheim. Nou die duivel saai sy bose saad ook in die kerk van die Here Jesus. Dis duidelik. Daar is draabok tussen die koring op die kerkbanke. Daar is draabok tussen die koring en die kerk van die Here Jesus. Daar gaan altyd valse Christene of skynchristene, hoe hier ook al wil noem, tussen die ware kinders van die Here in die kerk wees. Ons moet ons beywer en bid dat die kerk van die Here Jesus op aarde rein en heilig sal leef. En dit gaan voortdurend 'n stryd wees totdat die Here Jesus kom. Want hierdie kant van die graf sal die kerk nooit volmaak wees nie. En as jy 'n volmaakte kerk gekry het en jy gaan soen toe, weet wat gebeur dan? Dan is die kerk nie meer volmaak nie, want jy is daar. Daar sal altyd draabok tussen die koring wees, wat net soos die koring lyk. Hulle sal hulle soos die koring laat doop,
hulle sal soos die koring hulle geloof bely en hulle sal ook self glo hulle is koring. Nou, in Matteus 25 vertel Jesus die gelykenis van die 10 jong meisies wat op die bruidegom gewag het. Al 10 het vasgeglo, hulle gaan die bruiloffees saam met die bruidegom vier. Al 10, kan gaan lees die gelykenis. Al 10 het vasgeglo, hulle gaan die bruilof sien. Net 5 meisies was gereed vir die bruidegom. 5 wyse meisies. En 5 dwaase meisies was draabok, hulle was glad nie gereed nie. Hulle het gedink hulle is gereed, maar hulle was nie gereed nie. Hulle was oortuig, hulle is gereed om die bruidegom te ontmoet. Hulle was so oortuig gewees, toe hulle later by die saal op aankom, waar die bruiloffees in die gang was, en klop en roep, maak oop, ons is net so bietjie laat vir die bruilof, roep die bruidegom van binnen af. Amen, ek sê vir julle, ek ken julle beslis nie. Hulle was oortuig, hulle hoor daar binnen, hulle het het vasgeglo, maar die Here sê vir hulle, ek ken julle nie. Die ontnugtering op die oordeelsdag gaan geweldig wees vir diegene wat valslik geglo het, hulle is gered en gereed vir Jesus se wederkoms. Om dan net te hoor, ek sê vir julle, ken julle beslis nie, waarskynlik gaan jy dit hoor die dag as jy sterf. Daarom moet ons seker wees. En daarom is dit nie onsinnig om hierdie vraag te vra nie. Die vraag vanoggend wat elkeen wat die naam van Jesus op sy lippe neem, is om vir homself af te vra, is ek 'n ware kind van God, of is ek skyn? Is ek koring, of is ek draabok? Paulus vra dit aan die Korintiërs. Hy sê vir hulle, ondersoek julleself, of julle in die geloof is, toets julleself, ken julle julleself dan nie? Ondersoek jouself, of jy in die geloof is, moet jy net aanvaar nie? Hoe onderskei ons in ons eie lewens en in nederigheid en in liefde in ander Christene se lewens die verskil tussen ware Christenskap en skyn Christenskap? Soos wat dit moeilik is om tussen koring en draabok te onderskei, soos dit soms baie moeilik om tussen die ware kinders van die Here en skyn Christene te onderskei. Soms kan ons dit dadelik sien en ander kere neem dit jare vir die draabok om sy ware klere te wys. En dit sien ons. Dit sien ons. Ons is volledig oortuig, die persoon is 'n kind van die Here. En op die einde, dan draai dit uit. Hy was nooit. In Matteus 7 waarsku Jesus sy disippels om die valse profete te onderskei. En dit help ons om ware Christene en vals Christene te onderskei. Om die valse profete te onderskei. Wie is die valse profete? Nou, hulle is doodgewoon die duiwelse agente, wat die draabok saad in die mense se harte saai, want die duiwel kan nie oral wees nie, maar hy het sy engele wat oral hulle saad saai. Hierdie profete doen hulle self voor as koring, as kinders van God, maar eintlik is hulle ook draabok, wat giftige saad voortbring en saai. En dan in 2 Korintiërs 11, vers 13 tot 15 beskryf Paulus die valse apostels wat self draabok is. En jy gaan nie net dit weet nie. As jy net een preek van hulle luister, gaan jy dit glad nie weet nie. Jy gaan dit glad nie weet nie. Jy het al waarskynlik na baie mense op televisie geluister en dan was hulle vals en jy weet dit nie. Jy weet dit nie. Hoor wat sê Jesus. Ag Paulus, want sulke mense is valse apostels, slinkse werkers, terwyl hulle self vermom as apostels van Christus. So jy sien hom nie. En geen wonder nie, want self Satan vermom hom as 'n engel van die lig, hom gaan jy glad nie sien nie. Daarom is dit ook nie vreemd as sy dienaars hulle ook vermom as dienaars van geregtigheid nie. Hulle einde sal volgens hulle werke wees, volgens hulle vrug. Jesus wys dan sy disippels hoe om die valse draabok profete, as ek hulle so kan noem, uit te ken. En dan sê hy vir hulle in Matteus 7, hy sê, wees op julle hoede vir die valse profete, wat in hulle skaapskleer na julle toe kom, weer eens is dieselfde ding, hulle word vermom, hy kom as 'n skaap, maar hy is nie 'n skaap nie, hy is 'n wolf. Jy gaan hom nie eers so duidelik aan raak sien soos daai skaap met sy wolfbek nie. Maar in hulle binneste wolwe is wat verskeer. Dis hoe Jesus sy disippels gewaarsku het. Aan hulle vrugte sal jy hulle uitken. Draabok lyk soos koring tot wanneer? Totdat sy vrug begin wys. Valse profete vermom hulle self as ware profete,
valse apostels en Christenwerkers vermom hulle self as dienaars van Christus, soos daar vandag ook valse predikers en teoloë en werkers wat hulle self vermom, mens kan hulle draabok predikers en werkers noem, maar wanneer hulle vrugte wys, kom die valsheid tevore. Kyk as jy die glas vat, en jy gooi hom vol water, en jy gooi druppeltjies terug nie in, en jy sit dit daar neer, en jy maak jy aan een vol water, gaan jy dit nie, sien die verskil nie, totdat jy een slikkie vat en proe en omval, dan weet jy, dis hoe die misleiding is, dis nie open bloot vir allemaal om te sien nie, daar moet ons bid vir die gawe van onderskeiding, soos daar vandag ook, sulke predikers, daarom het Jesus gesê, aan hulle vrugte sal julle hulle ken, draabokse vrug is giftig, en wat maak die vrug, is eintlik so van toepassing, dit bedwelm jou, dit maak jou blind, vir die waarheid, dit maak jou so blind vir jy die waarheid, dat jy die leuen glo as die waarheid, en as mense met jou praat, dan sê jy vir hulle, hierdie waarheid is nie die waarheid, hierdie leuen is die waarheid, dis wat draabokse vrug doen, en dit maak jou blind vir jou eie geestelike doodsheid, so dat jy soos die vyf dwaase meisies regtig glo, jy gaan nie bruidegom ontmoet, en jy gaan nie, want jy is nie gereed nie, jy is nie waarlik gereed nie, maar jy dink jy is gereed, die oomblik, as die koring in die aar kom, en draabok sy saad skiet, en die vrug wys, dan word het duidelik, wie is eg, en wie is vals, maar die wat bedwelm is, gaan het ook nie so makkelijk raak sien nie, die geestelike selfmisleiding is soms so groot, dat draabok vir jare in die kerk kan sit en dink hy skoring. Hy weet het nie. Hy dink hy skoring. Maar eintlik is hy draabok. Hoe gaan ons weet? Jesus vertel die gelykenis van die saaier, vroeër in Matteus 13, as 'n geestelike spieël waarin jy kan kyk om vir jou te wys hoe lyk jou vrug. Wat vrug ons dra, en of ons geloof eg is, en of ons geloof vals is, en skyn is, en ek dis draabok is. Nou die gelykenis van die saaier gaan oor vier groepe mense, wat die evangelie hoor, en hulle reaksie daarop, al vier groepe kan kerklidmate wees, selfs gedoop wees, selfs belydenis van geloof afgeleid. Al vier daardie groepe kan theoreties ook vanoggend in die kerk teenwoordig wees, nie die Here weet, hy wat die kenner van harte is en ons diepste gedagtes deurgrond. As jy dalk vanoggend in die kerk sit, omdat jy hier moet wees, maar jy verwerp dit, wat jy hoor heimlik in jou hart, soos is die duivel, soos voels wat saad oppik, besig om Godse woord uit jou hart te steel. En dan is jy deel van die eerste groep. Daar is geen vrug in jou lewe, en eindelijk is jy openlik draabok, jou giftige saad begin het al wys. Net die Here jy ook kan oopmaak. Of dalk is jy deel van die tweede groep, wat die evangelie dadelijk amper oorhastig, sonder om te dink, met blydskap aangeneem het, miskien op 'n kamp, of waar ook al, waar mense emosioneel opgesweep het, dalk jare gelede terug, openlik het jy bely, Jesus is jou Here en Verlosser, aanvanklik het jy vurig vir hom getuig, maar dit was van korte duur, en dan is jy deel van die groep, soos die son wat die plankie verskroei wat in vlakgrond staan, het jou geloof en enthousiasme net 'n kort rukkie gehou. Beproewings, teenstand, swaar kry, spot, het jou moed en jou geloof gebreek en jy het afvallig geraak. Jy het uitgesak. Jy volhard nie meer nie, maar jy is nog steeds deel van die kerk. Jy sit maar in die kerk, terwille van die gewoonte. Jy sal as jy kerk toe kom, miskien, en laai jy jou kinders by die katechese af, maar jy kom self nie kerk nie, toe nie. Jy weet, is die regte ding om te doen. Al bely jy met jou mond, jy ken Jesus as jy draabok, want daar is geen vrug. Plantjie is dood, hy lyk so. Behalwe die vrug van die vyand, wat jou vergiftig en versterk in jou doodsheid. Of dalk is jy deel van die derde groep. Jy het ook die woord gehoor, ken het baie goed, kan het self vir ander verduidelik. Jy is waarskynlik al vir jare 'n kerklidmaat. By jou is daar nie sprake van afvalligheid wat vinnig plaasgevind het nie. Nee, jy bly waarskynlik loyaal en toegewy aan die kerk. Die hartseer is egter dat oor tyd het bekommernisse, rykdom, plesier, mammon, God in jou lewe geword. En soos Demas het jy stilweg net die pad verlaat. Jy stap net nie meer saam nie.
Jy sit nie meer daar nie. Soos dorings tussen die gesaaide is die koring verstik, dat dit nie vrug dra nie, so het geld, goed, plesier, sorge, die woord van God in jou lewe verstik, en daar is geen vrug nie. Jy sit steeds in die kerk, jy belei jou geloof, maar mammon is God in jou lewe, daar is geen vrug nie. Eindelijk is jy ook draabok, wat dink jy is koring, maar daar is geen vrug in jou lewe nie. As jy deel is van die vierde groep, hoe is jy dan? Dan is daar toenemend by jou een honger en een dors om die woord van God te hoor. Jy kan nie genoeg daarvan kry nie, jy het die Heere Jesus lief en jy spandeer tyd met hom. Jou lewe dra vrug, 30, 60, 100-voudig, tot eer van die Heere, vrug van die Heilige Gees. 10-voudige vrug was goeie vrug. 30, 60, 100-voudig is bonatuurlike vrug. Dis wat Jesus sê, wat gebeur. Kan jy die verskil sien tussen die, daai en daai, van daai praat ons nie eers nie, as jy daai kyk en jy kyk daai, dan daai, dan daai, die verskil is net te duidelik. Ander mense kan die vrug in jou lewe sien, jy vind jou sekerheid in die Heere Jesus Christus in sy woord, en jy wil soos Maria by sy voete sit, in jou hart weet jy, jy is skaap van die Heere Jesus, hy ken jou en jy ken hom, jy is nie volmaak nie, glad nie, hierdie kant van die graf, ga jy nie volmaak wees nie, maar daar is by jou een honger en een dors na die Heere Jesus, as dit die daar is, dan soek jou hart, en dan die Heilige Gees getuig in jou hart, dat jy sy kind is, jy het in jou leven ervaar, dat jy die doodheid oorgegaan het na die leven, en jy weet, jy kan tot in alle eeuwigheid nie verlore gaan nie, en niemand kan jou die hand van die Vader ruk nie. Geliefdes, vanoggend is dit echter nie die Heere, wat precies weet, wie allemaal sy kinders is, in al die kerke waar mense by mekaar is. Soos in Jeremia 17, sê die Heere, ek die Heere deur grond en toets, hart en verstand. En daarom skryf Paulus in Timoteus en hy sê vir hom, die hegte fundament wat God gelê het, staan vas met die woorde daarop, gegraveer, die Heere ken die wat aan hom behoort. Ongelooflike belofte, die Heere ken hulle, hy weet precies. In Elia se tyd het die volk afvallig geraak, hulle het profete van die Heere doodgemaak, en die Heere het precies geweet, wie is die 7000, wat nie die knie voor Baal gebuig het nie. As jy Namibia nou vat, sal die Heere hulle net so uittel en sê, hier is my ware kinders. In 2 Kronieke 16 vers 9 sê die siener Genani vir koning Asa, want die Heere sy oor deurloop die hele aarde, om diegene krachtig te steen, wie sy hart onverdeeld op hom gerig is. Geliefd is die Heere sy oor deurloop vanoggend ook ons kerk, gebouw. Hy weet in wie sy harte hy woon. Hy weet hy woon daar. Hy weet wie aan hom behoort. Hy weet wie is eg en wie is vals. Hy weet wie is draabok en wie is koring. Ons moet baie versigtig wees as mense om oor te oordeel oor ander. Behalwe as iemand openlik in sonde lewe, dan weet ons, en dan is daar ook maniere wat ons moet hanteer binne die kerk van die Here. As iemand openlik die woord van God weerspreek, dier sy lewe. Maar ons moet baie versigtig wees, want soms is die ware en die valse so naby aan mekaar, dat in die geval van baie ware kinders van die Here, dat die ware vrug eers na jare uitwys, of hulle koring, of draabok is. Daarom sê Paulus, hy sê, daarom moet julle nie te vroeg, voordat die Here kom een oordeel uitspreek nie, hy sal ook die dinge wat in die duisternis verborgen is aan die lig bring, en die bedoelings van die hart bloot lê, elkeen sal dan van God die lof ontvang wat hom toekom. God weet, die Here weet. Maar geliefdes, in spuite van al die slechte, weet jy wat is die wonderlike van die gelykenis van die draabok wat is in die koring saad op Godse saailand gesaai word? En die duivel saai draabok saad oorals ook in die kerk, en daarom sal daar altyd draabok plankies in die kerkse samenkomste wees. Wie wat is wonderlik daaraan? Dit is een wonderlike geleentheid, want dan kan hulle die ware evangelie hoor. Hulle sit hier. En daarom is daar een kultuur, is dat mense kerk te kom. Dit is eintlik baie positief. En hulle hoor die ware evangelie. So mense wat sit en sê, ek wil nie kerk te kom, want daai man wat daar sit, hy is een huigelaar, hy gaan kerk toe. Jy ontneem jouself die voorreg om God se woord te hoor.
En dan denk jy, hy is 'n groter huigelaar as jy. Dis die rede hoekom baie mense die kerk uit wegbly. En daarom, dis 'n wonderlike geleentheid om die evangelie te hoor. En daarom moet die evangelie elke Sondag onvervals suiwer verkondig word, sodat God se kruisliefde verlore draabok sondaars kan oproep tot bekeer. En daarom is dit so 'n geweldige verantwoordelikheid om hier te staan en sê so praat die Here. Hier is die wonderlike nuus van die evangelie. Die duiwel kan draabok ook in ons kerkse geleedere saai, maar die Here kan draabok en koring verander. Wat hy kan doen. Dis sy gees. Werk hy gif uit. Maak julle oë oop. Dan word die draabok koring. Dit gebeur. Daarom moet ons altyd die evangelie in sy volle omvang verkondig, soos Paulus in Handelinge 20 vers 27. Vir die oudelinge van Efese sê wanneer hulle groet, hy sê, want ek het nie daarvan teruggeduins om die volle hulsplan van God aan julle te verkondig nie. Ons moet ook die volle hulsplan van God verkondig. Eerstens die vrye genade aanbod van God, sy ewige verlossing in Christus, met al sy beloftes van verlossing en sekerheid, dit moet helder en duidelik verkondig word, sodat mense gered kan word en dat gelowiges geloofsekerheid kan kry. Jesus se woorde moet gehoor word. Ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal in ewigheid nooit verlore gaan nie. Niemand kan hulle uit die hand van die Vader ruk nie. Iemand wat tot bekering kom, waarlik vir hom is dit soos balsem en olie op stikkende wonde. Dit bring sy gewete tot rus. Maar ten tweede, die oproep tot die radikale eise van die evangelie. Bekeer jou, breek met sonde, neem jou kruis op, sterf aan jouself, bied in bloede toe weerstand teen die sonde. Gaan deur die nou poort in, loop op die nou pad van heiligmaking, volhard tot die einde toe, anders sal jy nie gered word nie, moet ook helder weer klink as 'n oproep tot 'n dankbaarheidslewe, want in die kerk is daar nie net wyse meisies wat waarlik gered en gereed is vir die bruidegom se koms nie, daar is ook dwaase meisies, draabok, wat 'n valse gerustheid het, dat hulle gered en gereed is. Die oproep tot bekering en waarskuwing dat hulle van die lewende God afvallig kan raak met die Heilige Gees gebruik om hulle wakker te skud uit hulle doodslaap waarin hulle verkeer. Daarom hierdie waarskuwings. Hier is Jesus se woorde van aan die gemeente van Sardes van toepassing. Nou Jesus het gesê vir sy disippels niemand kan verlore gaan nie. Hoor wat sê hy vir hierdie gemeente? Wie het almal op daardie gemeente se kerkbanke gesit? Hy het gesê ek weet alles wat julle doen. Ek weet dat julle die naam het dat julle lewe en tog is julle dood. Dis nie dieselfde as Johannes 10 nie. Word wakker, versterk wat nog by julle oorgebly het, wat op die punt staan om dood te loop, bekeer julle, as julle nie wakker word nie, sal ek onverwags kom soos 'n dief. Dit het Jesus ook gesê. Al die waarskuwing in die Bybel, dat ons nie in ongeloof moet verval nie, en dat ons volharding moet vrug dra tot die einde om gered te word, het 'n tweeledige doel. As jy kind van God is, sal dit jou aanspoor om die Here Jesus met meer ywer en uit dankbaarheid te dien. En as jy tydelik afgedwaal het, sal God die waarskuwings gebruik om jou terug te bring op die geloofspad. En as jy draabok is, skyn Christen is, kan die Here dit gebruik om die geestelike oë oop te maak, sodat jy waarlik tot bekering kan kom. Ek is by my laaste punt. Is jy gereed om die bruidegom Jesus te ontmoet? Is jy regtig gereed? Maak seker, jy's nie koring of draabok nie. Want Jesus Christus se engele gaan die draabok, die kinders van die bose, by mekaar maak om in die helse vuur te brand. Is jy gereed? Nou gaan jy van vir my sê, die helse vuur, dominee, jy seker nie ernstig nie. Vandag praat ons nie meer so nie. Kom nou, jy weet mos dit bestaan nie. Van die synodes het dit gesê, daar's nie 'n duiwel nie, daar's ook nie 'n hel nie. Geliefdes, dit is nie my woorde nie, maar Jesus se. Hy het gesê, die Seun van die mens sal sy engele stuur en hulle sal uit sy koninkryk al die struikelblokke en die wat wetteloosheid bedryf by mekaar maak en hulle in die vuur ontgooi. Daar sal hulle geween en geknars van tande wees. En dan sal die engele, die kinders van die koninkryk uit elke uithoek van die aarde by mekaar maak en hoor wat sê Jesus. Dan sal die regverdige skyn soos die son in die koninkryk van hulle Vader. Die regverdige sal skyn soos die son in die koninkryk van hulle Vader. Ek kom volgende Sondag daarby uit. Laat die wat oor het luister. Dis 'n verwysing na Daniël 12 vers 3. Na die opstanding uit die dood sal die regverdiges vir altyd skitter soos die sterre staan daar. Verskriklike groot verskil.
Geliefdes, is jy gereed vir die bruidegom Jesus se koms? Is jy gereed vir wanneer jy sterf? Want dis eintlik maar die wederkoms vir jou dan. As jy nou vanoggend hier sit en jy is nie seker of jy draabok of koring is nie, moenie net vertrou op 'n gebed wat jy gebid het jare gelede nie. Jou woorde kan jou nie red nie. 'N gebedjie wat jy gebid het en voor in jou Bybel opgeskryf het, kan jou nie red nie. Jesus het dit duidelik gemaak, ons woorde kan ons nie red nie. Want wat sê hy in Matteus 7 vers 21, nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. En as jy gaan probeer om God se wil te doen, kan dit jou ook nie red nie. Om God se wil te doen is die 30 tot 60 tot 100-voudige vrug wat dit uitbasyn dat jy waarlik gered is. Dit red jou nie. Basyn uit dat jy gered is. Verder gaan Jesus alle mense wegwys wat op hulle uiterlike belydenis vertrou het en as draabok slegte vrugte en saad voortgebring het. Jy kan nie net op 'n gebed vertrou nie. Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. As jy vertrou op 'n gebed wat jy gebid het om die ewigheid in te gaan, is jy op dun ys. Jy's op dun ys as jy net op 'n gebed vertrou. Nee, die vertroue moet op Christus Jesus wees. As die gekruisigde en die opgestaane Here en die verlosser wat jy liefhet, volgend dien hom, hy kan jou red. Dis net 'n lewende verlosser wat deur sy gees in jou hart leef wat jou kan red. Nie 'n gebedjie wat jy gebid het nie, net 'n lewende verlosser wat deur sy gees in jou hart leef. Ek sluit. As jy onseker is en twyfel, moenie dit mense jou twyfel te gou wegneem nie. O, ons is tog so gou as mense twyfel om te hulle sê, moenie twyfel nie. Moenie dat mense jou twyfel te vinnig wegneem nie. Werp jouself op Christus se genade en soek God met jou hele hart. As dit moet, soek hom dag en nag, op jou knieë, met sy woord oop voor jou, totdat hy homself aan jou openbaar in jou hart. Jesus nooi ons uit. Hy sê, vra of julle sal gegee word, soek en julle sal kry, klop of julle sal oopgemaak word. Dit gaan oor die gee van die Gees wat jou wedergebore maak. Soek hom, roep, vra, moenie rus nie, totdat die Heilige Gees in jou hart 'n lewende geloof in Christus werk en in jou hart getuig, die Gees van God in jou hart getuig, dat jy waarlik 'n kind van God is. Moenie mense se woorde vat nie. Vat God se woord, dat jy weet, jy is sy kind. Dan sal jy die heerlike waarheid van Paulus se belofte in Romeine 8 vers 16 as 'n werklikheid aanvaar. En daar skryf Paulus, die Gees self getuig teenoor ons gees, of 53 vertaling, met ons gees, dat ons kinders van God is. Die Gees self getuig teenoor my gees, dat ek 'n kind van God is. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons sê vir U dankie vir U woord, dat U ons nie in die duister laat nie. Ja Here, dat U deur die Heilige Gees die woord sal gebruik om ons harte te verlig. Ja Here, ons het, baie van ons het so sluiers oor ons oë, ons is so blind vir ons eie lewe, ons is so blind, selfs al is daar draabok vrug gesien, ons het nie raak nie. Ons bid dat U deur die Heilige Gees net in ons harte sal werk en ons oë sal oopmaak vir wie en wat ons regtig voor U is. En dat U deur die Gees ons sal bring by 'n sekerheid en ons vertroue op U, dat ons waaragtig U kinders is. Ja Here, ons pleit dit van U in Jesus se naam. Ons bid dit omdat Hy vir ons gesterf het en opgestaan het en omdat Hy leef. Amen. Ons gee geleentheid vir die dankoffers en die begeleidingsgroep gaan vir ons nou sing, ons bring